Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier by ons Oordenking Tyd saam, waar ons kyk na die wysheid van Spreuke en dit wat dit vir my en jou beteken in ons lewens. In Spreuke 10 vers 12 vandag lees ons: Haat bring risie, liefde bedek wat verkeerd gedoen is. Nou, ek dink in elkeen van ons kan ons getuig van iemand wat al iewers iets verkeerd teenoor ons gedoen het. En wanneer mense iets gewoonlik verkeerd teenoor ons gedoen het, is haat baie vinnig om in te kruip in ons harte. En wanneer ons in haat funksioneer, soos hierdie gedeelte ook sê, dan bring dit risie, dit breek verhoudings af en dit kan mense seermaak, want dis die krag van haat. Haat bring daai lelike kant uit en dit kan regtig waar seermaak. Maar Jesus kom sê ook, maar dat ons moet eindelijk ons harte bedek met liefde. Nou God natuurlijk is liefde. En wanneer God ons harte bedek, wanneer ons in die verhouding leef met hom, waar hy ons saam met ons is, kan ons dat, maak nie saak wat met ons gebeur nie, maak nie saak wie iets teenoor ons gedoen het nie, maak nie saak wat die omstandighede is nie, God sal ons dan lei om in elke situasie dan die regte woorde te sê, die regte dinge te doen, en dat ons in liefde kan lewe met ander mense. Want dis natuurlijk my en jou doel as een volgeling van Jesus hier op aarde. Maar, het gaan oor wat gaan in jou hart aan. Is dit haat wat in jou hart heers? Kan jy nie dalk iemand vergewe nie? Is jy dalk permanent kwaad vir alles en allemaal? Of wil jy net vandag dalk besluit om te sê, Here, ek maak my hart oop, Here, dat jy wat liefde is, my hart sal bedek en my sal help, Here, dat ek in enige omstandighede liefde sal lewe. Dit is ons gebed vandag vir jou ook, dat jy dit ook sal beginne doen in jou lewe. Kom ons bid ook hierdie nou saam. Here, so baie dankie, Here, dat ons kan weet dat U is liefde. U funksioneer en bestaan, en identiteit is liefde. En Here, ja, so baie keer gebeur al onregverdige dinge met ons. En Here, dinge maak seer en ons kry half hierdie haat in ons harte. Here, maar ek bid dat hierdie haat nie ons harte sal oorheers nie. Here, ek bid dat liefde ons harte sal oorheers. En Here, wanneer liefde, wanneer U ons harte oorheers en ons harte bedek, gaan ons die regte goed kan sê en kan doen en mense kan opbou in plaas van afbreek. Here, ek weet die goed is nie maklik nie, maar Here, daarom as U in ons harte is, is dit moontlik. Ek bid, Here, vir elkeen wat luister, wat ook seer het, wat ook nog haat in hulle hart het, dat het sal omswaai in liefde vandag en U toelaat in hulle lewens en in hulle harte. Dankie, Here, vir dit. In Jesus naam bid ons. Amen en amen. So baie dankie dat jy hierso was vandag. Mag liefde jou hart bedek vandag. Tot ons jou weer sien. Lekker dag.